Wie van julle is is dromers? Ek bedoel in die nag eers. Wie van julle droom in die nag? Laat ek sien. Enig. Ons kan 'n hele teses uitgee oor die gemeente van Tygerpoort se drome in die nag. Wie kry nagmerries soms? Is daar party van julle wat slegte drome droom? Ja. Okay. Dit gebeur ook. En wie van julle is is net, jy weet, soos dromers? Ek praat nou nie van julle wat nou julle hande opsteek nie. Ek praat nou van, dalk sit jy ook, maar wie van julle is dromers? Ja, dromers. Nee, mense wat verbeeldenryk dink, nee, mense wat sal sit en groot drome droom, die visionêres onder ons, nee. In 'n sekere sin dink ek hierdie tyd van die jaar is almal van ons dromers, nee, almal van ons is besig om 'n bietjie te dink oor as ons nou 'n prentjie moet skets van die jaar wat voorlê in jou lewe en so. Dan gebruik 'n mens ons nou 'n bietjie jou verbeelding en jy droom 'n bietjie oor die jaar, jy dink 'n bietjie oor wat sien jy? Wat kan jy sien? Wat lê voor? So ons is in 'n sekere sin almal dromers hierdie tyd van die jaar, nee, op 'n manier. Van ons is beter dan meer as ander. En party mense is groot dromers, hulle kan hulle drome laat waar word. Dis natuurlik een van die mees kragtigste dinge wat ons mense maak, nee? Wat ons mense maak is die feit dat ons die vermoë het om te kan verbeel, om iets te kan sien, om iets vooruit te kan sien, om te kan droom. Daai vermoë om ons verbeelding te gebruik om jouself in 'n sekere sin buite jouself te plaas of vooruit te plaas, dit onderskei ons van enige ander skepsel op hierdie planeet. Ons verbeelding. En daar's baie krag in verbeelding. En die mooiste ding wat in jou lewe kan gebeur is wanneer jou drome en God se drome vir jou kan belyn. Nee, hoor mooi, wanneer jou drome en God se drome belyn, wanneer dit dieselfde word, wanneer jy begin verstaan dat God se droom vir jou en jou droom vir jou lewe dit kom by mekaar. So ek wil nou vanoggend 'n bietjie met julle praat oor drome. Nou die interessante ding is dat 'n derde van die Bybelse droomverhale kry ons in Genesis. Meer as 'n derde. Ek weet nie of jy dit geweet het nie. Al die narratiewe wat drome, wat oor drome gaan en wat oor drome praat, kry ons eintlik in Genesis. Jakob en die leer en so aan. En een van die bekendstes is die verhaal van Josef. Josef die dromer. Die verhaal van Josef is in Genesis een van die verhale wat omtrent meeste van die vertellings opneem, een van die grootste dele van Genesis opneem in terme van lengte teenoor ander verhale. Dis 'n belangrike verhaal in Genesis en dit is die verhaal waar Andrew Lloyd Webber 'n musical geskryf het, sy heel eerste een. Joseph and the Amazing Technicolor Dreamcoat, nee? En daar's 'n bekende liedjie oor die droom daar binne-in, nee, wat almal ken. So Josef se verhaal gaan ons nou nie vanoggend deurlees nie. Ek wil net 'n bietjie vra, wie van die kinders weet wie's Josef? Wie weet wie's Josef? Wie was Josef? Wat het hy gedoen? Noem maar een dingetjie wat jy kan onthou. Mieke, wat onthou jy? Sonika sê harder. O, hy het 'n mooi jas gehad, nee, hy het mooi klere gehad. Dis reg. Dis reg. En wie kan nog iets van Josef onthou? Was sy boeties lief vir hom? Nee, glad nie. Wie se boeties en sissies is vir julle lief? Julle daar aan boeties en sissies wat vir julle lief. Dis mooi. Dis beter as Josef. En dis waar die storie begin van Josef, né? Nee? Josef se storie begin in Genesis 37 waar hy hierdie tiener, windgat tiener is en waar sy broers niks van hom hou nie. Hy was een van 12. Hy het net een regte eie boetie gehad, Benjamin. Die res was halfbroers, maar hulle was 12 en hy droom 'n droom. En dis die eerste van 3 stelle drome in Josef verhaal en dit is waar hy 2 keer droom dat sy familie voor hom buig. En natuurlik vertel hy dit vir hulle. En dan hou hulle nie baie van hom nie. En dan wat gebeur is hy eendag stuur sy pa wat baie lief is vir hom want hy was sy pa se wit broodjie, dis hoekom hy die mooi jas gekry het, nê? Die Technicolor Dreamcoat in die musical. Hy was voorgetrek en sy broers was jaloers.
En dan gaan hy daar, en dan stuur sy pa om vir hulle kos te vat, en terwyl hulle daar in die veld is, dan besluit die broers nie, hulle wil hom doodmaak, en dan besluit hulle nie, hulle gaan hom nie doodmaak, uiteindelik nie, Juda en Benjamin sê nee, en dan verkoop hulle hom, as 'n slaaf. En dan uiteindelik, dan eindig Josef daar in Egypte, en dan word hy die slaaf van Potifar. Potifar was 'n belangrike man gewees. En, maar die probleem in Potifar se lewe was nie sy broers of susters nie, dit was sy vrou. En sy vrou het gedink, Josef is baie mooi. En dan beskuldig sy hom, dat hy nou 'n bietjie overspel pleeg met haar, en dan gooi hulle hom in die tronk. En dan sit Josef nou daar in die tronk, en dan kry ons die tweede stel drome in die verhaal, van die skinker en die bakker. Die skinkers in het beter uitgedraai, as die bakkers in, as jy mooi onthou. Maar Josef leed het vir hulle uit, en dan bly hy nog 'n lang ruk daar, en dan uiteindelik om die skinker bly leef het, droom Farao twee stelle drome. En dis die derde stel drome in die narratief van Josef, wat gaan, wat jy goed ken, oor die 7 maarjare en die 7 vetjare, die hongersnood en die vooruitgang van Egypte, en dan kan niemand dit uitleen nie, en dan toevallig is die skinker daar, en dan sê, maar hy ken hierdie ou in die tronk wat dit kan doen, en dan kom Josef, en dan lê hy die drome uit, en dan is Farao baie beïndruk, en dan sê Josef vir my, moet iemand aanstel om hierdie nou mooi te bestuur, en dan uiteindelik stel hy vir Josef aan, dan word Josef hierdie baie bekende leier in Egypte. En dan in die proses, dan kom ons weer terug na die verhaal toe oor die broers, dan raak hulle honger daar waar hulle is, kom in Egypte toe, en dan, sonder dat hulle dit weet, is dit ons nou Josef wat op die troon sit. En dan soek hulle kos, en dan stuur hy hulle terug, en geef hulle kos, maar sê hulle moet vir Benjamin bring. En dan wil hulle eers nie vir Benjamin bring, en dan bring hulle maar uiteindelik vir Benjamin, want hulle het so honger geword. En dan stuur hy die silver beker terug, is baie lang story, stuur hy die beker terug en so aan. En dan uiteindelik, dan eindig hulle nou daar in die paleis, in die troonkamer voor Josef. Hulle is nou gevang met die silver beker, en hulle weet nie wat gaan gebeur nie, en pa het gesê, Benjamin met niks oorkom nie, en dan lees ons gou 'n paar verse net saam oor wat gebeur. Dit is soort van die klimaks van die hele Josef verhaal, in vers 1 van hoofstuk 45 in Genesis. Josef kon homself nie langer bedwing nie, voor die mense wat hom bedien het nie. Hy het hulle allemaal beveel om van maar weg te gaan, en daar was van die wat hom gedien het, nie een by hom toe hy hom aan sy broers bekend gemaakt nie. Hy het so hard gehuil, dat die Egiptenaars en die mense in die Farao's paleis dit gehoor het. En toe sê Josef en sy broers, ek is Josef, leef pa werklik nog. Sy broers kon hom nie antwoord nie, hulle was te bang vir hom. Maar hy het vir hulle gesê, kom na my toe. En toe hulle nader kom, toe sê hy, ek is julle broer Josef. Julle het my verkoop en ek is Egipte toe gebring, maar julle moet nie nou sleg voel of bang wees, omdat julle my verkoop het nie, want God het my voor julle uitgestuur om lewens te red. Dit is nou maar die tweede jaar van hongersnood in die land, daar lê nog 5 jaar voor, waarin daar nie geploeg of geoes sal word nie. God het my voor julle uitgestuur, om vir jou oorblyfsel in hierdie land te laat oorbly, om julle aan die lewe te hou, en so dat baie aan die dood sal ontkom. Dis nie julle wat my hierin gestuur het nie, maar God. Hy het my laat aanstel as die Farao se raadgewer, en as bevelhebber oor sy huis, en as regeder oor die hele Egypte, tot sover. So, Josef se verhaal gaan oor 'n klomp goed. Ons kon vir oggend 'n klomp temas kies om oor te praat. Dit gaan oor 'n ouetjie wat uitgeskuif was in sy familie. So dit gaan oor verwerping, dit gaan oor familiehaat, dit gaan oor verraad. Dit gaan oor omstandighede wat baie sleg was vir baie lank. Ons lees nou vinnig daardeur, maar daar was 'n baie lang tyd in Josef se lewe wat sy omstandighede sleg was, waar hy in die tronk gesit het vir jare, waar het nie gelyk het asof dinge gaan beter word nie. Dit gaan oor sy loyaliteit aan die Here, dit gaan oor leierskap, dit gaan oor gawes, dit gaan oor roeping, dit
kan oor 'n klomp goed gaan, uiteindelik oor genesing van verhoudings, oor versoening, oor klomp goed. Maar ek wil nou vir oggend eintlik net stil staan by die drome deel. Jy het waarskynlik nog nooit regtig daaroor gedink nie, maar die drome in die narratief van Josef is eintlik nogal interessant om bietjie na te kyk. Kyk wat leer ons vir oggend so aan die begin van die jaar oor drome. Nou daar's baie spekulasie oor drome en wat die betekenis is van drome, veral in Genesis. Baie mense wonder, is die drome van Josef nou nie, maar eintlik maar net sy ego nie. Jy weet, is dit nie eintlik maar net hy wat daar probeer het om iets oor homself te sê nie, of is dit meer in die antieke tyd drome en vooral wanneer daar een of ander iets was wat met God te doen het, met goddelikheid te doen het, in Engels sacredness, wanneer drome op 'n manier verbind het met die goddelike, dan het mense geglo dat daai spasie word heilig. Heilige grond wat daar gebeur. En die antieke mense het eintlik dit so verstaan dat drome in die Josef verhaal was die Here se manier om te kommunikeer, nie waar nie? Jy lees nêrens in die Josef verhaal dat God met Josef praat op 'n ander manier as deur drome nie. In die res van Genesis wel met ander mense, daar het hy 'n klomp maniere gekommunikeer, maar hy kommunikeer met Josef deur drome. So in 'n sekere sin is die drome in die Josef verhaal is epifanie, nê? Dit is die verskyning van God aan Josef deur sy drome. En in 'n sekere sin funksioneer die drome in die Josef narratief 'n bietjie soos profesie. Mense dink altyd, ek vir die ding regskuif, dan nie so raas nie. Die mense dink altyd profesie het te doen met toekomsvoorspelling, maar profesie in die Ou Testament was eintlik nie dit nie. Profesie is baie soos wat hier met Farao gebeur het. As jy hulle aanhou om dit te doen, gaan dit gebeur. As jy hulle aanhou om dat te doen, gaan dit gebeur. En die Here het dit vir hulle gesê sodat hulle kon besluit watter pad hulle wil loop. So die drome funksioneer ook so. Die ander vraag is wat doen die drome die verhaal as jy 'n bietjie oplet? Die drome eskaleer elke keer die verhaal. Die eerste stel drome eskaleer die gevangenskap van Josef. Die drome in die tronk eskaleer sy vrylating uiteindelik. Farao se droom. En so beïnvloed die drome die verhaal. As jy nou daarna kyk uit 'n literêre oogpunt uit. Die drome is die plek waar die verhaal verander. En die drome word die sleutel in die verhaal, nogal interessant, tot vryheid of tot slavernij, dikwels. En die laaste ding om net so 'n bietjie oor die drome te sê is, hoe die drome uitgelê word, verander ook in die verhaal. As jy mooi oplet, dan sal jy sien, die eerste stel drome van Josef word sommer deur die familie self uitgelê. Nee? Die tweede stels word hier Josef uitgelê, want daar het hy so 'n magiese konnektasie, en wanneer Farao iemand soek om die drome uit te lê, dan soek hy die waarseers, hy soek hierdie geestelikes, en hy soek hierdie mense. En dan uiteindelik, wat gebeur in die Bybel, is Josef sê vir Farao, dis nie ek wat dit uitlê nie, dit is God wat dit vir jou uitlê. So hoe die drome uitgelê word, verander die verhaal. Dit eskaleer, dit ontwikkel. So dis is sommer 'n bietjie oor drome, dis 'n bietjie teologie oor drome. Maar ek wil net vanoggend vir jou twee goed sê oor die narratief. So in die begin van die jaar, wat leer jy hier uit? Die eerste ding, dink ek, wat jy uit die Josef verhaal moet leer in jou lewe, is dat jy aan die gewer van die drome moet vashou. En nie aan die drome nie. Josef, dink ek, kon baie keer, waarskynlik het hy, maar die verhaal kon baie anderster gewees het. As ek 'n droom gedroom het, wat my lewe definieer, dat ek na hierdie plek toe op pad is, waar my familie voor my gaan buig, en die familie maak my dood, en ek word 'n slaaf, en ek sit in 'n tronk. Iewester langs daai pad verloor jy tog hoop in daai droom, nie waar nie. Ek kan net goed dink dat as Josef nou gedink het, dit is die prentjie van wie ek gaan wees
En nou sit hy in sak en as vir jare in sy lewe. Dat ek sou eintlik gelees het in die verhaal dat hy baie erg depressief moes geraak het of kwaad geraak het vir die Here of hoop moes verloor het. Dis wat met my sou gebeur het. En dan in die laagste punt van die verhaal, in die tronk, dan staan daar hierdie sin in die einde van hoofstuk 39, jy moet dit gaan lees, wat vir my so ongelooflik mooi is. Dit sê, wat Josef ook al aangepak het, dit het die Here laat slaag. In die tronk word hy die hoofseun van al die mense daar. Hy organise die tronk en hy doen goed en hy is lief vir die Here. En nou dink ek met myself, hier sit die ou in die tronk. Hierdie droom, hierdie visie, hierdie verbeelding van hy gaan hierdie groot ou wees en almal gaan voor hom buig, ook hierdie broers wat so lelik was met my, is weg en hy is in die tronk. En wat sê ons, wat lees ons raak? Met wie is Josef besig? Met die Here. Dis 'n baie diep les in die lewe om te leer. Dat jy aan die Here moet vashou, ongeag of die omstandighede is waar jy dink dit moet wees, of ongeag die droom uitgewerk het, soos wat hy moes in jou kop. Jy kan uiteindelik in die Josef narratief sê, dat die droom het uitgewerk. Nie omdat Josef aan die droom vasgehou het nie, maar omdat die Josef, wat ons van lees in die verhaal, aan die Here vasgehou het. En hoeveel van ons kan dit sê, regtig? Kan jy sê dat jy die jaar ingaan met die houding dat al hierdie goed wat jy verbeel voor hoop, hierdie goed wat jy droom, wat jy dink die Here vir jou gee in jou lewe, kan jy sê dat as daai goed nie in jou kop realiseer soos wat dit moet nie, of in jou lewe realiseer, sal nie vashou aan die gewer van die droom, soos Josef het. En dan is die baie dieper lewensles, dis amper ironies, dat as jy die droom los en aan die gewer vashou, dan werk die droom soms uit. Maar iets verander in daai droom. Ek weet nie of jy dit oplet in die Josef verhaal nie, maar iets het verander. Josef het verander. Nie soseer die droom nie, in die proses. Soos wat Josef deur sy moeilike tye, wat eintlik deurslaggewend is, aan die Here vasgehou het, het die droom nie soseer verander nie. Josef het verander. En hoe het hy verander? Hy het van hierdie tiener egoïs, wat alles net oor homself gegaan het, het hy gegaan na hierdie plek toe, waar hy uiteindelik drome vir ander mense uitlê. Hoekom? Omdat hy dit doen uit deernis uit. Vir Farao en vir Egipte doen hy dit uit deernis uit, liefde uit. Nie uit die mag wat hy gedink het, hy aanvanklik gaan kry nie. So wat verander in die droom? Die prentjie wat hy daar gehad het aan die begin, toe hy die eerste drome gehad het oor hoe die familie voor hom gaan buig, gebeur in Genesis 45. Het gebeur, maar anders as wat Josef gedink het, het gebeur. Want in daai story, in daai droom, in die werklikheid van die droom, is het nie net die familie wat voor hom buig nie, hy buig voor die familie. Hy spreek hulle vry. So dikwels in jou lewe het jy 'n klein perspektief op wat jy dink die Here in jou lewe vir jou wil laat gebeur. En dan kom na tronktye wat jy dink dit gebeur nie. En dan aan die einde, wanneer het wel gebeur, dan gebeur dit nie op dieselfde manier as wat jy gedink het dit aanvanklik sou moes gebeur. En wat het verander? Jy het verander. Hoekom? Want jy het gekies om aan die gewer van die droom vas te hou en nie aan die droom van die gewer nie. En die ironie is, dis al jy by die droom uitkom. Die tweede lesie
uit die Josef narratief vir my is die spieelbeeld van die eerste les. En dit is dat jy iewester in jou lewe moet verstaan, soos wat Josef moes leer, dat die gewer van die droom aan jou wil vashou en nie aan jou drome nie. Hoor het mooi? Die gewer van die droom wil aan jou vashou, nie in die eerste plek aan jou drome nie. En dit is vir ons baie moeilik om te verstaan. Dit is moeilik om te verstaan dat God so ontsettend lief is vir jou, dat sy hele hart, sy hele toewyding, sy hele beweging na jou toe, is na jou toe, na niks anders toe in jou lewe nie, na jou toe. En eers wanneer jy dit verstaan, verstaan jy hoe werk dit. Die twee goed wat moet belyn, is nie Godse droom en jou droom in eerste plekkie. Dit is jy en God wat moet belyn. Jy en God moet belyn. Jy moet verstaan dat wanneer die Here oor jou dink aan die begin van 2017, dan dink hy aan jou soos wat jy vir iemand lief is. Jy vir iemand regtig lief is, dan wat dink jy? Jy dink aan hulle en wat vir hulle goed is. En jy, as hulle wil iets doen en iets lekkers doen en iets bereik, dan wil jy dit vir hulle laat bereik. Jy wil hê hulle moet droom. Maar jy gaan weet, as jy nou vir jou siel weet, dis vir my kind nie goed om X of Y te doen nie, al wil hy dit graag doen, dan gaan jy hom nie dit laat doen nie. Hoekom? Want jy is vir jou kind lief. Die beginpunt van drome in mense se lewens is nie die droom nie. Dit is die gewer van die droom. En die toets lê daarin, of jy deur die loop van die jaar aan die gewer van die droom kan vashou. Eerder as die droom, wat jy jouself verbeel. En dis die twee lesse oor drome in Josef. Die belangrikste is om vanoggend te beleef wat die Here vir jou wil sê, aan die begin van 2017, oor hoe hy oor jou voel. Want jy kan enige plek in jou lewe sit. Jy kan in die tronk sit, jy kan op die troon sit, jy kan die hele Egipte bestuur. Maak jy eintlik saakie, want Josef het een ding verstaan. Of ek nou daar in die tronk sit, en of ek op die troon sit, die belangrikste ding is hoe die gewer van die droom oor my dink. En hoe ek oor die gewer van die droom dink. En as dit belyn, maak dit nie saak wat gebeur nie. So mag jy in hierdie jaar wat voorlê, belyn met God. En moet vir geen oomblik twyfel, dat die Here nie wil hê jy moet groot droom oor 2017. Dis hoekom ek Efesiërs 3 gelees het. Daar staan aan hom wat in staat is om oneindig meer te doen as wat jy kan bid of dink, kom die eer toe. Dis wie hy is. God is die God van drome. Maar Josef moes leer dat selfs daai klein deeltjie van die prentjie wat hy gesien het oor hierdie buiging, was nie die hele prentjie van wat God uiteindelik vir hom bedoel het nie. Die Here het vir hom bedoel om te ontdek die groter les in die lewe, nie mag nie, nie dat hulle voor jou buig nie, maar dat jy bereid is om hulle te vergewe en voor hulle te buig. Maar al wat jy langs die pad kan doen, vir al die jare wat het vat om in die troonkamer te eindig, is om op die gewer te fokus. So mag jy groot drome droom, en mag 2017 in jou verbeelding vir jou massief wees, maar mag jy in die eerste plek met die gewer van die grootste drome in jou lewe belyn, want daar is geen ander manier
om met die droom se realiteit uiteindelik uit te kom. Amen. Here, dankie dat ons weet dat U in die eerste plek oor ons so ontsettend baie droom. Here, U droom groter, U dink groter, U verbeel groter goed in ons lewens as wat ons kan. Maar uiteindelik, Here, weet ons dit is dikwels nie presies die prentjie wat ons aanvanklik gedink het dit is nie. Daar lê iets meer, iets groter, iets wat ons nie kan dink nie, iets wat ons nie kan bid oor nie. Want ons kan nie vir 'n oomblik eers gedink het in Josef se verhaal is die belangrikste genesendste ontdekking iets heeltemal anderster as om te eindig in die troonkamer van Egipte nie. Ons sou dink dis die hoogtepunt van 'n droom, maar die hoogtepunt van daai droom was iets heeltemal anders. Iets bevrydends. En ons bid vanoggend, Here, dat ons nie aan die drome in die eerste plek vashou nie. En nog erger aan ons persepsies van drome vashou. Maar dat ons hierdie 2017 gebruik om aan die gewer van die drome vas te hou, Here. Dat ons vanoggend mag beleef deur die Gees hoe U oor ons dink. Dat U eintlik van sê, daai planne wat jy het en daai drome wat jy droom, ek is net so opgewonde daaroor, maar jy verstaan dit nie, maar ek is meer opgewonde, ten diepste opgewonde oor jou. Oor jou. Oor jou. En Here, dit laat ons so nederig voel om te dink, dat ten spyte van al die goed wat ons doen, of selfs ons gebrek aan drome wat ons droom, dat U nog vir ons lief het en opgewonde is oor ons. En mag ons dit ontmoet met 'n opgewondenheid oor U. Dat al sit ons in 'n tronk of al sit ons op 'n troon, dis irrelevant in die eerste plek. Want die ware belyning in ons lewens is tussen my en U. En die res is genade. Dankie Here dat ons vir mekaar mag bid vir die jaar. Vir die jaar wat voorlê, het baie mense se jare het dalk tronke in. Ander mense het trone in. Ander mense het wysheid nodig. Ander mense het vreugde nodig, ander mense, se omstandighede wat hier ons sit, ken ons nie eers nie. Here, ons sit dit alles in die hand vanoggend, as 'n gemeente. Omdat ons nie alleen is nie, ons sit mekaar. En ons as 'n gemeente, wil altyd by U bly. En leef nie ter wille van onsself nie. Amen.